Hi, baie welkom by vandag se bespreking van ons weeklikse les. Ons kyk hierdie week na les 5, die Samaritane getuig, van 26 Oktober tot 1 November. Ons is vandag by Maandag, 28 Oktober, die vrou by die put. Hierdie week se geheetekstvers is in Johannes 4 vers 49 wat lees. En aan die vrou gesê: "Ons glo nie meer op grond wat jy gesê het nie, want ons het self gehoor en ons weet dat hy waarlik die Christus, die saligmaker van die wêreld is." Dis Johannes 4 vers 42. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe dag en 'n nuwe dag se les. Waar ons gaan kyk na die vrou by die put, wil ek jy bid, Here, asseblief dat U tot ons harte sal spreek. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking van vandag se les. Baie dankie dat jy saam met ons inskakel. En asseblief onthou, druk die duimpje knoppie. As jy dit nog nie gedoen het nie, subscribe sodat jy ook in kennis gestel sal word wanneer hierdie lesse weer geplaas word. Kom ons gaan na vandag se les toe. Maandag 28 Oktober, die vrou by die put. Kom ons kyk hoe gebruik Jesus hierdie ontmoeting om aan hierdie vrou te getuig. En ons lees dit in Johannes 4 vers 7 tot 15. Daar kom 'n vrou uit Samaria om water te skep. Jesus sê vir haar: "Gee vir my water om te drink," want sy disippels het na die stad gegaan om voedsel te koop. En die Samaritaanse vrou sê vir hom: "Hoe is dit dat u, wat 'n Jood is, van my vra om te drink terwyl ek 'n Samaritaanse vrou is? Want die Jode het geen gemeenskap met die Samaritane nie." Jesus antwoord en sê vir haar: "As jy die gawe van God geken het en geweet het wie hy is wat vir jou sê, gee vir my water om te drink, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou die lewende water gegee het." Die vrou sê vir hom: "Here, u het nie eens 'n skepting nie en die put is diep. Waarvandaan kry u dan die lewende water? U is tog nie groter as ons vader Jakob nie, wat die put aan ons gegee het en self daaruit gedrink het, en sy seuns en sy vee?" Jesus antwoord en sê vir haar: "Elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe." Die vrou sê vir hom: "Here, gee my daardie water, sodat ek nie dors kry en hier hoef te kom skep nie." Hier is 'n aanhaling in die les uit die Koning van die Eeue bladsy 184 wat ek vir ons gaan lees. Die haat tussen die Jode en die Samaritane het die vrou belet om Jesus 'n guns aan te bied. Maar die Heiland het na 'n sleutel gesoek om haar hart te bereik, en met die takt wat uit goddelike liefde gebore is, het hy haar om 'n guns gevra pleks van een aan te bied. 'N vriendelike aanbod kon verwerp geword het, maar vertroue wek vertroue. Ons weet, Jesus ken die mens se hart. En net soos wat hy met Nikodemus reg het gepraat het, praat hy ook net so direk met hierdie vrou, en hy dra nie doekies om nie. Hy sê vir haar: "As jy die gawe van God geken het en geweet het wie hy is wat vir jou sê, gee vir my water om te drink, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou die lewende water gegee het." Soos Nikodemus se reaksie, sien ons ook hierdie vrou se reaksie. Onthou toe Jesus vir Nikodemus sê hy moet weer gebore word, vra hy: "Hoe kan hierdie dinge gebeur?" En hierdie selfde tipe antwoord is wat hierdie Samaritaanse vrou ook gee, toe Jesus vir haar sê hy gaan vir haar die lewende water gee. Sy sê: "Here, u het nie eers 'n skepting nie en die put is diep. Waarvandaan kry u dan die lewende water?" Nikodemus, 'n uitstaande Joodse leraar, en ook aan hierdie Samaritaanse vrou, iemand met 'n bedenklike agtergrond. Jesus het aan hulle albei dieselfde boodskap gebring. Hulle het 'n bekeringsondervinding nodig gehad. Die les vir ons moet ook kyk na Jeremia 2 vers 13 en Sagaria 14 vers 8 en vra: wat is die Ou Testamentiese agtergrond van Jesus se verklaring oor lewende water? Jeremia 2 vers 13 lees: "Want my volk het twee verkeerde dinge gedoen, my,
Die fontein van die lewende water het hulle verlaat, om vir hulle reenbakke uit te kap, gebarste reenbakke, wat geen water hou nie. En dan Sagaria 14 vers 8, En in die dag sal daar lewende waters uit Jerusalem uitvloei, die een helfte daarvan na die ooste en die andere helfte daarvan na die weste see. Somer en winter sal dit wees. Water is waarlik lewe. Waar daar nie water is nie, is daar dood. En hier gebruik die Here het water as 'n simbool van die ewige lewe, die ewige water wat hy gee. Hy sê, maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe. Nou let op hierso. Hierdie water van die lewe gaan nie net ons dors les nie, maar ons self gaan dan fonteine word van die lewende water. Kyk dan nou na die vraag aan die einde van die dag. Dit vra ons moet kyk na Johannes 7 vers 37 en 38. Dan vra dit, wat sê Jesus in hierdie verse? En hoe ondervind ons wat hy hier beloof? Johannes 7 vers 37 en 38 lees. En op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. So wat sê Jesus in hierdie verse? En hoe ondervind ons wat hy hier beloof? Ons het die groot voorreg, nie net om die lewende water te ontvang nie, maar ons het ook die voorreg om bronne te wees van die lewende water. Om bronne te wees waar mense kan kom en die lewende water ook kan ontvang. En dis daarom maar 'n baie groot eer. Dit is soos, die Here vergewe nie net ons sondes nie, maar hy stel ons in staat om ons sondes te oorwin. Hy gee ons nie net die ewige lewe nie, maar hy gee ons ewige lewe in 'n volmaakte wêreld, 'n nuut geskape hemel en aarde waar daar geen dood, geen armoede, geen pyn, geen haat meer is nie. Hier in dieselfde sin, les die Here net ons dors nie, maar hy maak dat ons ook lewende water is, 'n fontein is, waar ander mense ook van daai water kan drink, en hulle self dan lewende fonteine kan word. Ons het hierdie naweek wat verby was, hierdie sabbat wat verby is, het ons drie van my Bybelstudie studente gedoop, en ek probeer altyd by hulle inprint dat nou is jy ook 'n sendeling vir God. Nou kan jy ook Bybelstudie gee aan ander. Nou kan jy ook 'n lewende fontein wees wat lewe gee aan ander. En natuurlik die ewige lewe wat slegs gevind word in die Here Jesus ons verlosser. Deel u getuienis ook met ons asseblief. Hier waar dit sê, wat sê Jesus in hierdie verse en hoe ondervind jy wat Jesus hier beloof? Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot eer en voorreg wat ons het om ook lewende water fonteine te kan wees vir u. Om diegene rondom ons met wie ons in aanraking kom ook van daai water kan gee. Dat hulle ook weer lewende fonteine kan word. Here, help ons asseblief, dat daar nie brak in ons fonteine sal wees nie. Reinig ons en maak ons heeltemal skoon. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.